Okay, so hallo daar kykers. Ons is baie opgewonde vir hierdie naweek, Arrie. Dit kan ek vir julle definitief sê. Groot wedstryde aan die gang. Ons sien vooruit vir die wedstryd wat ons definitief gaan uitsaai. Dis die wedstryd tussen FNB Unam en FNB Kudu. Ons weet FNB Kudu is klaar deur vir die semifinals wat nou volgende naweek is, maar FNB Unam gaan definitief probeer om alles bietjie swaarder te maak en seker te maak hulle gaan ook deur na die semis toe. So dis een van ons main wedstryde, maar ook op skole rugby het ons vir Windhoek Gym wat teen Windhoek Hoërskool speel. So dit sal ook 'n groot wedstryd wees. Ons ken as dit kom by die NSSR Superliga is een van die groot wedstryde in die toernooi. Die twee spanne was ook teen mekaar in die finals laas jaar. So ons gaan sien wat gebeur hierdie keer. Die school game skop af 10 uur. So ons gaan dit uitsaai en dan is daar ook die groot game nou wat ek al genoem het tussen FNB Unam en FNB Kudu. So ons sien vooruit.